Soos jy weet, is die jaar amper verby. Dit is nie meer lang nie, dan stap ons in 2024. Selfs 2023 gaan nie permanent wees nie. En gaan verby. Gaan nie vir ewig aanhou nie. En voordat ons oor uitvee, dan is ons in volle gang in 2024. Maar hoe was jou jaar? As jy kan bietjie kan terug dink en bietjie besin oor wat gebeur het in die jaar, hoe was jou jaar? Jy sien, suksesse, voorspoed, verhoudings, selfs gesondheid, is nie gewaarborg vir die nuwe jaar nie. Maar so ook is hartseer, pyn en probleme ook nie gewaarborg nie. Daar is net een waarborg wat ons deurdra deur hierdie jaar wat kom en vir ewig. En dis wat ek 'n bietjie met jou wil gesels en ek wil vir jou lees in Hosea 2 vers 19. Ek sal getrou aan jou bly en jou myne maak en jy sal uiteindelik vir my ken as die Here. God kom en maak 'n belofte aan ons. En natuurlik hoe dit gebeur het, alhoewel God alomteenwoordig is, kom maak hy hierdie belofte vas deur Jesus Christus. Toe Jesus Christus na hierdie aarde toe gekom het en 'n offer gebring het aan ons, is hierdie boodskap bevestig deurdat hy gesê het, ek maak jou myne. En al hoe ons Godsinne kan word, is deur Jesus Christus. En hy het sy belofte gestand gedoen. Daardie tyd, vandag en selfs vir 2024. So te midde van ons onsekere lewe en afwagting vir 2024, beloof God trou aan ons. Ons hoef nie alleen te voel nie. Ons hoef nie te voel dat ons alleen die hierdie lewe struikel nie. Want God is saam met ons. Hy stap 'n pad saam met ons. En hy bly getrou. Al stel ons om te leer. Sy genade is so groot oor ons lewens, wat hy juist gedemonstreer het, toe Jesus Christus aan die kruis gesterf het. Dus, hoe kan ek in 2024 ingaan? Maak die saak wat vir my wag nie. Maar ek kan met vertroue ingaan om die God van die heelal trou aan my beloof het. So, 2024 weet ons nie wat vir ons wag nie. Maar 2024 is daar reeds iemand daar wat vir my wag. En dit is God. En daarom kan ek hierdie jaar instap met volle vertroue. Ongeag wat op my pad kom, God sal daar wees. So ek wil jou aanmoedig, as jy dalk 'n bietjie angstig voel, of dalk weet jy daar is sekere challenges wat vir jou wag in die nuwe jaar. Weet dit, jy pak dit nie alleen aan nie. Weet dit, dat daar vir jou iemand is wat saam met jou stap. En daardie iemand is nie sommer net enige persoon nie, dit is God homself. Mag 2024 'n jaar wees wat al is daar wat ook al wat oor jou pad kom, dat dit nie jou fokus sal wees nie, maar dat jou fokus God sal wees.
dat jy hom in die dinge sal sien, dat jy hom in die waarborge sien, dat jy hom in die oplossings sien, dat jy hom aan die ander kant van die pad sal sien. Dit is my wens vir jou vir 2024. God bless.